Welkom by Stellenberg Gemeente se daaglikse oordeenkings. Ons nooi jou graag uit om saam met ons op reis te gaan as geloofsgemeenskap. Nader aan God, nader aan mekaar, om 'n verskil te maak in die wêreld en om voortdurend te vernuwe. Op Maandag 21 April lees ek vir ons uit Matteus 28 vanaf vers 5 tot 6. Toe sê die engel vir die vroue: "Julle moenie bang wees nie. Ek weet julle soek Jesus wat gekruisig is. Hy is nie hier nie, want hy is uit die dood opgewek." Hulle het toe haastig van die graf af weggegaan, bang maar bly. En hulle het gehardloop om dit aan die disippels te vertel. Gister was Paas Sondag, waar tydens ons die opstanding van Jesus Christus herdenk het. En in die volgende paar weke wat voorlê, word ons herinner aan die belofte van nuwe lewe wat Jesus se opstanding vir ons bring. Hierdie belofte loop egter baie nou saam met die ervarings van aan die een kant vrees en hoop wat met die vroue resoneer. In die teksgedeelte is Jesus weg, maar in dieselfde oomblik is hy skielik ook teenwoordig. Die vroue is bly oor die nuus van die opstanding, maar oorweldig deur die gebeurtenis daarvan. Hulle kan dus nie die omvang van dit verstaan nie, maar hulle het die oomblik omarm. Ons ken die storie van Jesus se opstanding en het weer hierdie jaar die ervaring daarvan beleef. En terwyl ons dit herdenk, leef ons soos die vroue tussen vrees en hoop. Terwyl ons dit hoor, is ons opgewonde, maar ons is bang. Ons verstaan dat Jesus uit die dood uit opgestaan het en die dood oorwin het. Maar ons is steeds uitgelewer aan die realiteite daarvan. Ons leef elke dag in die spanning en die angs om van dood bevry te kan word. Maar Paasfees bring ons in 'n tyd om Jesus se opstanding bloot net te kan omarm. Dit nooi ons om Jesus se opstanding te beleef en God wat self hier is toe te laat om die geheimenis daarvan in ons hede vir ons oop te sluit. Dit is die gees van Paastyd wat in die volgende paar weke na Jesus se opstanding vir ons kom oopbreek. Kom ons vier dit saam. Kom ons bid. Ons nader U vandag, Here, met diep dankbaarheid en blydskap in ons harte, want ons vier die opstanding van U Seun Jesus Christus. Ons is vervul met verwondering oor die grootheid van hierdie wonderwerk, wat die grille van die dood oorwin het en ons die belofte van ewige lewe geskenk het. Here Jesus, ons loof U dat U die las van ons sondes gedra het, dat U die dood getrotseer en die graf oorwin het. In die opstanding is die volle bewys van die krag en die liefde. En herinner ons vandag dat niks ons daarvan kan skei nie. Dankie dat U ons redder en leidsman is in elke aspek en emosie van die lewe. En Vader, mag die krag van die opstanding daagliks ons lewens aanraak en transformeer soos die hierdie vroue se. Mag ons onthou dat U altyd by ons is, deur die storms, deur die seisoene van ons lewens, en gee ons die moed en krag om te lewe soos opgestane mense, vas in ons geloof en onveranderlik in ons hoop. Amen. Baie dankie vir vandag se saamreis. Gaan loer gerus na ons webtuiste by www.stellenberg.co.za om op hoogte te bly van ons gemeentestories en aktiwiteite. Stellenberg Gemeente, oor grense heen.